My name is Niels Klassen, and I vertolk the role of Daddy Warbucks and Annie. Children, Miss Hannigan is gone for good. Yay! And you won't have to work anymore. Yay! Instead, you'll have classrooms and teachers. Yay! Yeah. Oh, but listen, kids, no more mush. No more mush! No more mush! No more mush! Yes, girls. For you and perhaps for all of us, this Christmas is going to be the beginning of a wonderful Annie, but, verskriklike geliefde wêreldwye suksesvolle musiekblyspel is nou vir baie baie jare. Ek dink hy begin 1977. En ek dink die groot rede is weens die storielyn. En dit gaan oor 'n weeskind, Annie, wat die geleentheid kry wat eintlik vir 11 jaar al haar ouers soek en nie wil opgee op die feit dat haar ouers weer vir gaan kom nie, want hulle het vir haar 'n briefie gelos en 'n helfte van 'n silwer hangertjie. En uiteindelik kry sy geleentheid om by 'n biljoenêr, dis nou ek natuurlik, soos julle kan sien, vir Kersfees vir 2 weke in Kersfees te gaan bly. En die man raak totaal en al verlief op haar in terme van die feit dat sy hom weer die genot van lewe leer. Dis 'n man wat 100% net daarop uit was om soveel moontlik geld sy hele lewe lank te maak. En skielik ontbloot die dogtertjie weer iets in hom wat hy vir jare lank al verloor het. Dis 'n wonderlike warm familieblyspel wat almal gaan geniet. Die karakter was aanvanklik 'n cartoon, 'n comic strip, 'n strookiesprent. So dis 'n fiktiewe karakter, maar die rol is, so hy's 'n biljoenêr wat sy hele lewe lank net daarop uit was om geld te maak, want hy het self sy ouers verloor op 'n baie jong ouderdom. En met ander woorde is 'n baie harde man, dis hoe hulle my aanvanklik sien en gehoor, vreeslik hard, maar wat dan versag soos die storie verloop. En ek dink dit was my 'n uitdaging, maar 'n wonderlike een, om die dimensie van die karakter regtig te ontwikkel. Ja. Een wat op 'n spesifieke vlak begin, maar wat die gehoor basies op 'n journey vat. Waar hy uiteindelik weer versag en 'n mens word as gevolg van die klein dogtertjie en ook liefde vind. Kyk, ek dink, jy weet, ek's 'n Afrikaanse man, akteur. So om 'n Amerikaanse aksent te doen is altyd 'n uitdaging. Ek nie Engels nie, want ek doen baie werk in Engels. Maar die Amerikaanse aksent was nogal definitief 'n uitdaging. Ek het net voor die vertoning 'n ander een gedoen genaamd I Love You Perfect Now Change, waar ek baie kort tonele gehad het met verskillende Amerikaanse aksente en dialekte. So dit was eenvoudig in die sin dat dit vinnig verby is en dan gaan jy oor na 'n liedjie toe. Hier het mens ellelange monoloë en dialoog. En so jy weet, daar's niks wat my so irriteer om in 'n gehoor te sit en om 'n swak aksent te hoor nie. So dit was nogal 'n definitiewe gewig op my skouers en ek hoop nie ek stel teleur nie. Clean, Miss Jump, until it shines like the top of the Chrysler Building. Yes, Miss Hannigan. Get to work. Now! Why any kid would want to be an orphan, I'll never know. It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us. Instead of treating, we get a treat. Ek sê dit nie om die show te verkoop nie. Ek was nog ooit in 'n musiekblyspel en ek was al in baie internasionale musiekblyspele wat die koreografie my so beïndruk het nie. Dit is op 'n totale ander vlak. So dit met die kontemporêre stel gee dit 'n absolute vars, nuwe gevoel, maar sonder om enigiets van die hart van die storie te verloor in die proses.